Joris, knap gedaan met jou wen. Hoe was dit? Dit was baie hard. Wind 30, 40 km/h van vooraf, sandstorms. Die drie jong manne het vir my weggery. Ek het hulle so by 30 km weer ingery van agteraf. So ja, en by die draaipunt wind van agter en sekere plekke 75 km/h terug met die afdraandes en ja, en op 'n kol kon die jong manne nie meer by my hou nie. En toe skud ek hulle af. Wat sal jy vir die organiseerders van hierdie ren sê? Jong, weet jy, dis 'n fantastiese reis, hoor. Ek wens dit meer van die sentrale of van die goeie fietsryers wil hierso kom ry. Dis 'n baie lekker reis, eerlikwaar. Nee, dit was net lekker en veral omdat dit in Lüderitz is. Ek was in 1983 laas in Lüderitz. So dit vir 'n tweede keer wat ek hier is, is dit sommer 'n goeie keer gewees, want ja, ek het sommer nou die jong manne 'n ding of twee gewys. Hartlik. Sê vir my, waartoe vir jou hier vanaf? Jong, nee, ek oefen maar baie hard. Daar's 'n gravel race later in die jaar daar buite Windhoek, wat 'n mens oor see kan kwalifiseer. En dit is waartoe ek nou waartoe ek werk en waarvoor ek oefen op die stadium. En ek dink my harde oefen het natuurlik ook vandag gemaak dat ek seker so kan perform soos wat ek nou perform het.